Hallo maats. Hallo julle. Dis 'n mooi dag vandag en ons hoop julle gaan ook so 'n mooi dag hê. Oktober is altyd lekker. Ja, dis baie lekker en dis dan lente. Ja, dis dan lente en dit word al hoe warmer en sommer baie lekkerder. Ja, baie lekkerder. Okay, Friedel. Friedel, maar ek wil hê jy moet gou vir my iets gaan doen. Ek is besig. Nee. Ek gaan 'n partytjie hou Ja, dit klink lekker. en ek wil hê jy moet na my partytjie toe kom. Ja, ek weet nie nooi nie. Hoe bedoel jy jy weet nie mooi nie? Mats, hierdie partytjies is altyd vreeslik boring. Hulle nie vir ons sê nie, hoor. Hoorie, Friedel, skinder jy nou by die maats van my? Nee, nooit nie. Nou goed, so ek is baie opgewonde oor my partytjie, hoor. Ja, ek kan sien, hoor. So sal jy kom. Ai, ek weet nie nooi nie. Is jy 'n bietjie besig? Ek is 'n bietjie baie besig. En waarmee is jy dan nou besig? Ek weet nog nie waarmee ek gaan besig wees nie. Nou ek gaan besig wees. OK, Friedel, so jy wil eintlik nie kom nie. Nee, dis nie dit nie. Friedel, weet jy, jy weet nie eens wanneer dit is nie. O, gits. Ja, maats, hy het nou eintlik so 'n bietjie vooruit gepraat, nê. Nee. Ja, nou, ek het nou 'n foutjie gemaak, nee. Ja, so, die partytjie is nou Saterdag die 10de. O, oh, nou onthou ek. Wat onthou jy? Ek is baie besig dan. Hoekom is jy dan baie besig? Man, ek moet by 'n troue wees. Moet jy by 'n troue wees? Ja, so ek kan ongelukkig nie na jou partytjie toe kom nie. Maar Friedel, jy is die eregas. Is ek die belangrikste daar? Ja, jy is die heel belangrikste daar. Ag. Nou, ek sal dit nog nie kan maak nie, hoor. Sorry, hoor. Sjoe, maats, dis nou 'n bietjie vreemd, né? Ek nooi hom na my partytjie en hy wil nie kom nie. Ek wonder hoekom nie. Is dit wat hy sê? Nee, lyk nou verklap, nee. Ek hoor jy sê dis boring. Ja, want Nou maar kom ons los dit nou maar liewer daar, want dis nou maar my partytjie. Ja. Ag, jammer hoor. Maar weet julle maats, ons lees in die Bybel van die Here wat sê hy vertel 'n gelykenis. Dis mos nou 'n storie. Ja, dat is soos. Ja, wat is soos, jy's reg. En Jesus vertel so 'n storie. Hy sê 'n koning het een keer vir sy seun 'n bruilof beplan. Ja, gaan hy ook trou? Ja, hy sê so, dis die storie. En toe nooi hy sy mense uit, sy belangrikste mense en wat daar by hom moet wees. Dit staan in Matteus 22. Matteus 22. Matteus 22 van die koning wat vir sy seun 'n bruilof gereël het. Ja, en hy nooi al sy belangrike gaste. Ja, en toe sê hulle hulle kom. Nee, hulle maak toe soos jy. Hulle sê toe nee, ons gaan nie kom nie. Hæ? Dit klink nie reg nie. Ja, wel, klink ook nie reg as jy sê jy kom nie na my partytjie toe nie. Ai, ek voel nou sleg. Maar hierdie koning gaan toe en hy sê toe, nee, nooi dan nou almal van die straat af, enige iemand. Ja, enige iemand kan kom, die armes en die slegtes en almal kan kom. Ja, almal. Ja, en dan kom hulle daar sit binne in die bruilof. Ja, laat hulle kan soms partytjie hou. Ja, so sê die Here. Hy sê, dit is eintlik wat moet gebeur. Ek soek mense by my en as eregaste nie wil kom nie, dan nooi ek sommer net enige iemand. Enige iemand. Ja, want hy wil die mense daar hê. Ja, So hy wil eintlik vir hierdie mense sê wat die kerkleiers is. wat wil hy vir hulle sê, hè? Hy sê, julle maak nie erns met my nie. Wat beteken dit? Hulle sê, ons sal in die Here glo, maar ons wil nie eintlik doen wat hy sê nie. Hm? Ja, dis mos verkeerd. Hulle moet mos alles doen wat die Here sê, Hoekom dink jy so? want hy is die Here. Hy is die grootste, hy is die almagtigste en hy het ons baie lief. Daarom moet ons alles doen wat hy vir ons sê. Ja, Dis eintlik hoe dit moet wees. Ons moet alles doen wat hy vir ons sê. Maar ons dink op ons eie. Ons eie dinge doen en ons dink ons is te slim vir allerlei goeders en dan dink ons nee, ons doen wat ons doen en wat ons wil doen. En die Here moet eintlik maar sommer by ons aanpas. Nee, ons moet eintlik by die Here aanpas. Jy's reg. Ons moet by die Here aanpas, maats. Ons moet nie ons eie ding wil doen nie. En dis presies wat Jesus hier vir hierdie mense wil sê. Hy sê, julle moet doen wat ek wil hê julle moet doen. As ek julle uitnooi, dan moet julle kom. En want ek wil julle graag by my hê. Nee, nou laat ons lelik met Jesus, nee. Ons is ook baie keer maar so. As ons verkeerde goeders doen en sonde doen en ons weet dit maak die Here se hart seer. Ja, dan doen ons eintlik net dieselfde, nee. Ja, ons doen dieselfde. Nou ja, kom ons bid saam, maats. Ons sê vir die Here ons wil graag doen wat hy wil. Ja, kom ons bid toe. Here Jesus, ons hoor dat U ons uitnooi om by U te wees. En ons weet daar's reëls wat geld en die groot reël is ons moet vir God eers lief hê en ons moet ons maats lief hê en ons moet ander mense lief hê. Maar dit is baie keer vir ons bietjie moeilik om ons ander mense lief te hê rondom ons. Daarom bid ons, help vir ons dat ons sal doen wat U wil hê ons moet doen en nie ons eie dinge nie, want U is ons koning. Amen. Amen. Ja, hy is ons koning. So, Friedel, ek moet gaan regmaak vir my partytjie. Kan ek nou nog na jou partytjie toe kom? Ja, jy kan as jy wil. OK, ek wil graag, want ek hou van jou. Ek is lief vir jou. Baie dankie, ou Friedel. Ek waardeer dit, hoor. Maat, jy moet mooi bly en 'n lekker dag, hoor. Tada!